deel hierdie video met jou vriende, jou familie. Al hierdie water wat jy hier sien, van hierdie word met 'n sonpomp gepomp. En dit is 3 km van hier. Dit gaan seker nog so goeie 2 maande wees. Dan behoort die water vlak seker met ongeveer 50 cm na 'n meter hoog te kan opstyg. Die huis en alles, die akkommodasie sal jy 'n bietjie later in die video sien. Genoeg water, wildgetalle, alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is, is onderin in die beskrywing. Terwyl jy nou so lekker aan die video kyk, klik op favorite, like, subscribe. Ons is nou hier by die houthuis, 3 slaapkamers met 2 badkamers en hier is 'n kombuis en agterkant, die agterkant is 'n lapa met 'n swembad en 'n pragtige uitsig. Die swembad is op hierdie stadium leeg. Die motors en alles is daar. Is net nie nou nodig om het te aktiveer nie. En want jy hierdie behoorlike mooi goeie uitsig hierso agter ons. Die hele huis is met ligverkoeling toegerus. Vir akkommodasie gewys hier op hierdie eiendom met ons die hoofhuis, dan het jy die jagterskamp. Hier agter my is die is een van 8 waterpunte met 'n skuiling en daar's 'n glas, 2-rigting glas in. Hier agter my is een van die 8 skuilings en hierdie is 'n tipe van 'n is 'n soort van 'n put skuiling waar mense onder kan sit. Wat jy in hierdie video gaan sien is 'n 400 hektaar hier naby Ellis Ras omgewing. Die huidige eienaar woon hier op die grond, hy en sy vrou. Die akkommodasie hier bestaan uit 6 kamers. Hier is ensuite badkamers. Alles is van die hoogstaande gehalte. Al die beskrywing wat jy wil weet en wat alles is hier onder die video. Dit is seker 4.5, miskien 5 ster standaard hier. Loshande. Hier is Eskom krag, groot hoeveelhede wild, hier is blou willebeeste, hier is elande, zebras, topografie is plat en dan is hier randjies, kliprandjies, goeie bure. Welkom hier so in die akkommodasie gedeelte. Ons is hier waar ek nou staan, is 2 kamers, elkeen met 'n ensuite badkamer en dan deel hulle net hierdie klein mini kombuis. Al die kamers is met klimaatbeheer, met ligverkoeling en as jy nou, jammer net vir die kamera beligting, maar die uitsig van hier af is vanuit die kamers is ongelooflik. Badkamers is ruim, lekker groot instap douche en ook 'n pragtige uitsig hierso van die stort en absolute stilte. Hier is dit is net stil en rustig hier.
Ons is nu hier bij de jachtfaciliteit, bij de jachthuis. Fantastische toeristing hier. As jy hier gaan kyk, ons het een prachtige uitzicht hier. So, wild wat hier wei. Alles wat jy hier sien, alles, maar alles is ingesluit. Ek gaan vir jou later vertel. Hier is hier die Land Cruiser wildbesigter. Ons hier, ek dink hier lyk soos 'n Isuzu. Dit is ook ingesluit. Alles wat jy hier sien is ingesluit. Alles. Maar ook wat jy moet doen is, wat jy kan doen is, klik op like. Dit is die instap koelkamer. Hier is een werkende koelkamer. Hy is nou op 8 graden Celsius. Hier is een paar, hier is ietsie in die koelkas, as jy kan sien. Wildgetalle in die beskrywing hieronder. Ons is nou hier by die waterpunt hier, achter hier was nou waar troppie wilde beeste, blauwe wilde beeste gewees. Kobus, wat vertel jy, wat denk jy? Grobeus, ja, as jy kyk na die watergat hier achter ons, interessant is, jy sien die takke wat so om gepak is. Groot rede daarvoor is, nou jou wild kom net van een kant af in, en dit is daar van die skerm, die haaitse kant. En hier word net met boe gejag. Die wild is besonders makkie so. Jy het gesien net nou toe ons daar by die huis was, het hulle al om die huis geloop. Jy weet, so die wild hier ken nie 'n skoot nie. Ja, ek was stom verbaas geweest. Ek het sou dink dat die wild alles op die vlug sou slaan, maar alles is heel rustig hier. Ja, en ons is middel in die winter, nee, en kyk hoeveel water is hier so. Goed, dit word uit die boorgat uitgepomp en dit is vir jou een rede om te besef hoe sterk die water hier so is op hierdie plaas. En mense, julle hoor hierdie wat soos 'n byt klink, dis Nico wat daar agter wat voor my staan met die hommeltuig besig om video te neem, ligfoto's te neem. So, ons het al die foto's, alles wat jy wil weet, dit is hier, en terwyl jy nou hier op hierdie gedeelte is, klik daar op like, deel hierdie video met jou vriende. Laat jou gedagtes hier vry hier onder aan die video. Dis hy, en mense om hierdie plek te kan beleef, moet jy hier kom. Dit is belangrik. Dit is die belangrike ding.